Hallo, ek maak vandag 'n video oor ons bus. So baie mense wil weet wat. So hier sit. Goeie raad. Daar's 'n paar voertuie waarvoor jy nie gaan in die lewe nie. Ek dink ek sal dit aan die einde vir julle sê, maar hoekom hierdie voertuig vir ons die beste voertuig is 2008 low roof Mercedes Sprinter short wheelbase. Is omrede die ding die beste op die pad is. Hy is net, hy ry baie lekker. So dis die short wheelbase low roof, sodat ons by McDonald's kan inkom natuurlik. In al die plekke. So hy gaan ook oralste deur by tolhekke. Hy sleep so deur hy rubber, maar hy's deur en ons betaal nie soos met 'n double wheel, dis 'n enkel wiel. En dan baie belangrik, hy is nie te lank vir parkerings nie. Ons het nie 'n trailer nie, want die trailer sukkel om te parkeer. As jy so ene koop hom net nie, let wel, nie in die 2.2 diesel of die 2 liter diesel engine nie. Die engine is te klein vir die bus. Ek toevallig die naweek die eienaar van die bus gekry het, 3 turbos ingesit onder 220.000 kilos. Dis hoekom ek die engine eventueel gebreek het en toe Lexus 3UZ engine ingesit het. My vorige bus se engine het ook gebreek, die 2.2, dis dieselfde engine wat in die Vito inkom en baie van die Mercedes klas engines, maar hulle hou in die Vito. Ek weet van mense wat 600.000 kilos op engines gehaal het, maar een eienaar lang afstand, kyk mooi na die kar, all that shit, maar ja, so ek het die Lexus 4.3 liter V8 Triptonic radkas, so gewoonlik kom hulle ook nie uit en outomaties nie, so is baie lekker vir my om ver te ry. En natuurlik daar's die lang gearlever wat vriend van my ingesit, ek dink is AEW voor, so hy het hom vir ons extend en hy het vir ons 'n throttle controller ook ingesit. So laat in die comment sê vir my, ja, verwys ek julle na die ouens wat die conversion gedoen. As jy conversion doen, belangrik, doen dit by die regte persoon. Die laaste persoon wat ek by was is Fasie, sy pa het so 700 ombouings gedoen, hy het seker al 200 gedoen in die laaste 30 jaar, so jy praat van iemand wat weet wat hy doen, deur die paces is, en ek het ongelooflik baie gesukkel al met die conversions, omdat dis 'n kopseer, so dit gaan ten minste R80.000 kos, maar ek kan jou sê, die engine, 'n V8 engine gaan jou 1 miljoen kilos hou, as dit reg gedoen is, die cooling system veral, en die aircon en al die dingetjies, maar ek kry tussen 6 en 7 kilos op liter nou. Ek het die Wiska fan uitgehaal, en elektroniese fan ingesit, hy 263 pype af met 'n 76, 'n lekker dik pyp, die jou kop aan kan druk en die tappers check, maar blykbaar 'n V8 engine soek so 'n bietjie back pressure, en vandat ek 2 resonators ingesit het my fuel consumption heel wat opgegaan. Die fan en die exhaust het dit net veroorsaak dat toe ek dit nou reg doen, dat ek na die 6 kilos op liter gaan tot 7 as ek mooi ry, en dit is met 'n ton 1.2 ton speakers. So as jy daai roete wil gaan, dat jy ook jou eerder verwys. Ook die Lexus V6 engine oorweeg vir as jy 'n conversion wil doen, en dis hoekom ek van backwheel drive bus hou, die Peugeot en die Nissan is voorwiel aangedrewe, en haar engines hou ook nie goed lankie. Die Nissans het nie goeie diesel engines nie. Die taxi owners, hulle change daai goeders vir Toyota. Die vir die 3 liter of die 2.8, en dis hoekom daai goed so baie gesteel word, ongelukkig. So oorweeg daai, en hy gee 10 kilos op 'n liter en het baie meer krag. Die nadeel van hierdie voertuig, soos jy kan sien, hy het 2 lisensieskywe, so operateursertifikaat, so hy moet elke jaar gaan, maar julle weet mos, julle kan mos net so ietsie betaal, en dan gaan die ding deur, en hoef jy nie deur te vat nie, maar daai lisensie kos jou, ten minste ek dink 1.200, 400 rand 'n jaar ekstra, dis 'n kode 10 voertuig, so hy is 3.550 ton, so daai ekstra 50 kilos, gooi hom bokant 3.5, laat jy kode 10 lisensie moet hê, PDP license, so dis 'n moerse slep. Maar ek het nou al 'n license, en ek moet jou sê, ek het 'n Quantum gery, die Iveco is nie te bad nie, alhoewel, ek is net nie 'n fan van diesel engines, die probleem is vandag bou hulle die engines te klein, en die turbos raak groter, en wanneer jy begin vrag dra,
Jy kan maar reg deur die bank gaan kyk, maak nie saak wat se voertuig jy het en wat se fabrikaat nie, maar as jy begin 2 liter, 2.2 liter op 'n bakkie het en jy begin sleep en swaar laai, ja, daar is ouens wat touchwood 300-600.000 kilos al gekry het op karre, maar ek jou sê die topname is maar nog steeds Toyota en Isuzu en Mazda. Maar Mazda maak die bussies nie, maar as jy gaan kyk na karre, as jou RAV4 gaan kyk, as jou top 4 engines en karre in die wêreld wat timing chains het en nie timing belts het nie wet timing belts het nie, soos die Fords. Ek wil nie eens daar gaan by die ander fabrikate wat ja, kos gaan eerder verby. Hierso wat vir my baie nice is van hierdie bus is 'n enkie extend hierso. Gewoonlik die plaat wat hier inkom, pas presies hier in. En dan as jy hom opskuif, is hierdie kajuit ongelooflik baie groot. So hierdie is 'n bedbank. Hierdie ene kan hier opsit en dan kan jy hom as 'n bank gebruik. My vorige busse wat ek gedoen het, is ek het die stoele hier ingesit. Jy kry 4 stoele hier in regop. En net agter dit, in hierdie spasie maak jy 'n bed. So die agterkant van die stoele keer actually as jy op die bed lê en die briek val nie af nie. Maar die nadeel van so groot kajuit is dat wanneer jy baie equipment laai jy dit baie ver agter op die agteras en dan is dit asof die bus se neus bietjie wil oplig. Nie ja, iets in daai lyn, maar jy verstaan nie. So nou kry ek 2 18 basements hier agter mekaar in die Wolfdale Delta. Soos daar's die een. Daar's die ander ene diep in, dan het ek 'n ligte kas. Daar agter het ek die amp, wat hy net voor die wiele lê, djembe, smoke machine, kas, drade, die 2 stelle dromme, 2 ligte, en dan het ek 4 15's wat ek mee toer ek dink die laaste 18 jaar mee. Hierdie goeters is 'n kopie van die Montarbo. Dit het 'n 2,5 inch compression driver in. Ek praat sommer oor die klank ook. Die goeters het al gevolg. Ek nog nooit 'n tweeter geblaas op hierdie goeters nie. So dit is die eerste speakers wat, kom ons sê, ek gaan nou name drop, Bok van Blerk gebruik het toe hy Dillery uitgekom het. So hierdie goeters is robust. Ek het nou wel nie die Montarbo bewysbins nie, maar ek het dit gehad. Maar gewoonlik laai ons partykeer 2 single 18's ook in en ek dryf hulle met 'n hybrid 4000 watt amp. Vir 2 18's en daar gepomp. En aan die top dryf ek met Behringer N4000 uit 4 knoppies. Jy kan 8 speakers op daai ding sit. So ons het op die stadium 8 van daai 15 tops. 2 18's en 4 single 18's. So ja, ons doen so 2000 mense met dit, maar dan Nako's die trailer, Doer is die trailer. So yes, en dan kom ons kyk gou hierso. Hier het ons 'n laai. Natuurlik smokevloed, antivries, seile as dit sou reën. Toiletpapier is baie belangrik. Jy sal nie glo wat 'n plekke langs die pad het nie toiletpapier nie. Handdoeke, ekstra drade, al daai goeters het ons hierso in. En dan altyd lekker daar onder die sitplek. Hierso die enkel sitplekke. Jy koop gewoonlik die bus met 'n enkel sitplek wat kan skuif, maar as gevolg van hierdie paneel wat hier is, kan jy hom gewoonlik nie daai stoel baie terug ver skuif nie. En hierdie stoele wat hier gewoonlik is sit baie regop. So die 2 enkel stoele is baie nice en dan terwyl jy bestuur kan jy hier tussenin deur beweeg en agtertoe gaan. Onder die sitplek, het ons whisky, spanners, ek het 2 amps hier in, jumper cables en dan is een van daai goedjies wat start. Ek het 18 duim basebin hier onder die bed in. En dan natuurlik, hier is ons buschips, ons water, koeldrank, al daai goeters, dis altyd ietsie as jy op die pad kom as jy dors. En dan hang ons klere ook op hierdie gedeelte wat baie gerieflik is. Ons het altyd spaar. Broeke, hemde, baadjies. Jy mors op jou baadjie, jy kan nie eens met een broek op die pad gaan en dink, okay, alles loop reg nie, as jy weer sien, skeer die ding of whatever. Paar kussings, en dan ons 'n kombers en hieronder waar ons ook gewoonlik baie keer ons klere, soos baie gerieflik en dan al die spuitgoeders en dan dink my Henny's hoed natuurlik. Henny's ondersteun ons lekker en dan hier is ook so 'n secret compartment. Hierbo is baie plek, reverse camera. En hierdie ding is gewoonlik Allergex, disprints, sweet,
pille, baie belangrik op die pad, pille, jou chargers, ek het 'n permanente installation hierso vir charging, cordless, lekker radio, allerlei dinge, en dan die tyres, ons het 'n semi-off-road tyre, ek ry nou maar met Dunlops Grand Trek 85's op by die stadium. Agter het ek ook Dunlops, maar ons het die full off-roads gehad, maar dit maak baie geraas, dit is baie irriterend as jy so ver ry met hierdie geraas, en dit maak hom ook swaarder op petrol, so ek seker ek sal nog ligter op petrol gaan as 'n kleiner wiel op sit, maar as gevolg van ons land en die paaie gaan ek dit nou nie doen nie. Wat ek nog, wat sal nog, as ons hierdie kant toe, ek gaan nou vir jou 'n video, o ja, baie belangrik, die ruite is getint, soos jy kan sien voor en agter, dit is 'n groot voordeel om jou voorruite op die kante so donker getint te hê, want meeste van die tyd kyk jy vorentoe, en wanneer die son inskyn, slaap jy lekker, jy bestuur lekker, die son brand jou nie, jy kan lekker sien in die dag, en veral as jy agterop slaap, uit al twee hierdie ruite agterin, maar in die nag is dit 'n probleem. Wanneer jy skerp regs wil draai of links, kan jy nie deur hierdie vensters kyk nie. So ek het al 2 ongelukke gehad, een was in die dag en een in die nag, robotte wat af is, stopstrate wat af is, jy ry, jy sien nie, boom, ry niemand vas. So die laaste een het ek nou gelukkig ook net die wieldop getref, effens hierso is nie 'n brandewyn vlek nie, maar ja, oké, dan wil ek graag praat oor sponsorships. Ons vat glad nie sponsorships op sulke voertuie soos hierdie nie. Dit is net 'n groot slep om alles te skuif elke keer. As jy sien hoeveel spaargoeders hier mee rondry en toolboxe en al daai goeders, ek het 'n koplamp hier binne, chargers, you name it, daar's altyd 'n spaarding om 'n hele voertuig soos hierdie elke keer te skuif as hulle hom verkoop het, is 'n probleem. Ja, ons sal seker vir kleiner karretjies gaan, maar ek wil vir julle sê, die privaatheid wat jy het, die spasie wat jy het, is 'n klein, selfs 'n groot terugge of kar, of 'n SUV, raak beknop, selfs 'n kleiner bussie soos die Vito, raak ook beknop, as jy, ons kan hier ver ry, iemand slaap lekker rustig hier, selfs 2, jy nou bestuur aan jou help daarso, en jy change net over, wat 'n plesier, meeste van die karre vandag, of groterige bakkies gee in elk geval 7, 8, 9 kilos op 'n liter. Nou ry jy met so 'n bus, dan gee vir in elk geval dieselfde. En ons is elke keer by daai ding, o ja, natuurlik spieëls. Hier is 'n spieël vir buite, en dan het ons groot spieëls het ek geplak ook daar, groot spieël by my ook, as jy by die plek kan kom, woep, jy kan maklik aan en uittrek ook binne die voertuig, en as jy by 'n fees aankom, kan jy selfs bietjie rus voor jy by die fees is, jy kan nie in 'n kar lê en slaap, mense gaan jou sien, dit lyk stupid, hierdie ou lê en slaap in sy kar, want baie keer as jy gashuis te ver, jy het net 'n uur of 2, dan moet jy op die verhoog wees, en jy net daai bietjie rus, jy soek net daai privaatheid, ek gaan nou, o ja, en dan het ek 'n plank ingesit, ek gaan nou die bus uitleg, en jy sien hoe dit lyk as ons ry, wanneer daar reeds klank is, so ons is op pad na fees toe, ja, dan is downlighters, hierdie een het 'n ceiling in, hy het die checker plates, en hierdie gedeelte is ook baie belangrik, hier is nou net mat, maar wanneer goeders rondry, en jy het 'n V8 en jy trap hom lekker, boom, kry jy duike buite, so al die goeders is geperd, sodat daai speakers nie duike in die agterkant van hierdie bus veroorsaak, en natuurlik het ons 'n reverse lig, spotlight, en onder het ons ook 'n spotlight, so wanneer ons oppak, en al die ligte gaan af, sit ons daai lig aan, en die hele wêreld is verlig hierdie kant. O ja, en dan die laaste ding wat baie musikante wil doen, is hulle wil hulle bus signwrite, check gou hierso, ons het so 'n Wall of Fame hierso, Bart, John Boucher, Snotkop, so gaan dit af, Spoegwolf, ja, daar was al 'n hele paar wat ons gemis het, soos laat al die famous mense teken so die dag as ons hierdie bus verkoop, is dit dalk meer werd, net hierdie stuk paneel, maar signwriting is 'n kopseer, eerstens, ons bly in Suid-Afrika, en mense target jou, hulle wil jou hijack, hulle sê, daar gaat hy, dink gou, na 2 jaar waar jy op dieselfde plek ry en jy ry in, sien, daar gaan die bus, speakers, dalk geld, boom. So die voordeel ook van die donkerheid, jy weet nie altyd hoeveel mense is binne nie, maar dit raak 'n probleem vir sekuriteit, veiligheid. Die tweede een is privaatheid. Privaatheid is vir my amper meer werd.
want jy ry, dis nice om op die pad te ry en almal sien jou, daar gaan hulle, wow, en jy waai die hele tyd, of mense, ja, jy het nie verby gewaai nie, of wat, dis nice. Maar, wanneer jy baie moeg is, en veral is, soos al jy kan nie make-up op het nie, stop by 'n garage, die 2 die oggend, of whenever, deur die dag, en sy moet daar uitklim, en almal, boom, hier staan almal en wil handtekenen deur, as jy weer sien, is 'n halfuur verby, en jy wil gery het, en dit is nogal 'n probleem vir privaatheid, dit is wow, hier kom by 'n fees aan, boom, hier kom jy met jou bus, en is gesaai, jy voel so belangrik, en die ego, boom, is erg by ons, maar nog steeds, verkies ek, na soveel jare privaatheid, jy sal sien, die meeste musikante doen dit in elk geval vandag. Alright, die volgende punt van hoekom ek ook nie signwriting wil doen nie, wanneer jy die bus eendag wil verkoop, of jy wil nuwe signwriting, dan moet jy daai goed afkry. So, hierdie bus was gesignwrite voorheen, en ek moes hom stuk oorsprei, want oralste trek jy verf af as jy daai goed afval, of hier op die buig. As jy dit nie reg doen nie, as jy nie ten minste 20-30 000 rand betaal vir 'n rap nie, los dit. Ek het al 'n klomp vir my busse gesignwrite. Alright, en dan vandalisme. Mense sien jou bus, daar's iemand wat nie van jou nie. Glo my, daar is mense wat nie van jou of van my hou nie, en is fine. Maar die ding is, as hulle jou voertuig sou sien, hulle is dronk, dit het al met my gebeur. Dit het al met soveel van my mede-musikante gebeur. Tyre stukkend gesteek, krap met 'n mes. Ek het eendag by my bus aangekom, het ons begin beer te maak in 'n rotsvat in die middelste paneel, die long wheelbase, die middelste paneel, my gesig was in die middel, en my dansers op die kante, toe gooi hulle my gesig met 'n rots. Toe maak hulle beurte, ag my, jy maak sake, die dokke draak weg, jy weet, dis nuwe Suid-Afrika, dis 'n fok op. So, vandalisme is die ander ene, so, nee wat. En dan, jou gesig verander, jou naam, of jou font, of jou gesig, of wat ook al verander, en jy lyk net nie meer soos daai persoon op die bus nie. So ja, ek dink nie persoonlik 'n bus gaan jou famous maak nie. Dis wel 'n billboard, hier ry jy, boom, almal sien jou, wow. Maar ek dink musikant se presence is veronderstel om op stage te wees en op social media en video's en al daai goeie, so ek dink dit is wel sekerlik belangrik om op te daag. Seker nie in die lelikste, vuilste kar op die lewe nie, want dan gaan mense sien, hierdie ou sukkel seker, en ek het al 'n Datsun bakkie gery, en sê die ouens vir my, ja, sê my, jy ry goedkoop, jy moes ons baie minder geld gevra het. So ja, dit maak 'n verskil as jy seker met 'n voertuig aankom by 'n plek, in balans. Ek ken baie bekende musikante wat met 'n Suzuki Swift by 'n plek opdaag, en is in elk geval ook 'n geborgde voertuig, en is fyn. Dis meer van jou ouens wat karaoke sing, niks teen karaoke sangers nie. Hulle het net hulle stem saamgebring, deesdae bring hulle net hulle maskers saam. So ek dink is baie moeite vir so 'n persoon om op die pad te gaan met 'n masker en 'n stem. Maar is nie in ons geval so nie. Niks teen julle nie, die son skyn oor almal. Ek haat niemand nie. Ek is fine met julle ouens. Ons moet in elk geval saam met ons kuier in VIP, en die meeste van hulle ken ek persoonlik, so hulle aanvaar met dit in elk geval as 'n joke. Maar ons is drommers, by fok Marlies, en ons het die goed self gebou, so ons het dit gekies, ons is uniek, so elke kies maar sy pad, so dis ons pad. So ja, dis 'n vinnige video oor die bus. Jy kan wel die Quantum koop, maar ja, die een met die breër wiele wat veiliger op die pad is, en dit is 'n diesel engine, so hy's fine, Toyota kan jy maar mee gaan. 2.8 of 3 liter. So die engines moet net daarom groter as 2.8 of 3 liter wees, dan kan jy begin vrag dra en ver ry, en dan hou die goeters, maar onder dit, ek sê altyd 'n Volkswagen is 'n people carrier, not a workhorse, veral as jy gaan met klein enginekies, so jy kan die Crafter ook koop, maar gaan vir die V6, die goed is wel oor R1 miljoen, dan jy nog geen, dis die ander rede hoekom ek die bus ingerig het, en dit is ek, hou die bus, en ek sal eerder die engine elke keer change, as om elke keer 100-200 000 rand te betaal vir die ombouing. En die ombouing is die ruite, die checker plates, die 2 enkel sitplekke voor, die bedbank, die firewall, ek het hier so ook plastiese dinge gesit, met velcro, soos jy hom uithaal, kan jy deurklim, en jy kan lang goeders laai. So as jy die ding vir, en dis nog 'n rede kom ek nie signwrite, jy partykeer gebruik jou voertuig vir privaat, jy trek, jy ry rond, dan sien hulle, kyk daar trek dromedare is wel weer, check hulle stukkende meubels agter op die trailer, of jy help jou iemand trek, so weer eens, nie gesignwrite nie,
En ja, as jy soos 'n asshole ry partykeer, sien hulle neem video's, sê kyk, Dromedaris ry 180 km/h en hy vat verby op 'n wit streep en al hy goeters, so dis weer eens privaatheid en mense meng in. En het maar ietsie te sê. Rondom, en dan die ceiling ook, met die downlighters, hierdie gedeelte van 'n bus is gewoonlik leeg. As jy die bus so ry, rattel die ding, dis horrible, jy kan nie so ry nie. So, om 'n voertuig in te rig, kos jy extra 200. Ons het die ene maar tweedehands gekoop vir 120, die engine was toe op daai stadium 80.000, ja, toe breek hy weer, julle ken die storie, toe kos dit my seker weer 50.000. So ek trek onder die 300.000 met die voertuig, maar nog steeds onder 1 miljoen. Ja. Wat ek julle nog nie gesê het, is nie, partykeer kamp ek met hierdie voertuig. Imagine nou my gesig op hierdie ding en ek soek privaatheid. So 'n double bed pas presies in die agterkant. As jy daai stukkie extend, wat ek dan nou van gepraat het. So ek sit my double bed bo, slaaps bietjie hoog, want die basements kleer net en dan kan jy al in jou bagasie en goeders in die onderkant sit. En met daai plastiek daar weg, kan jy deurklim ook. Want hierdie ding was toe, hy het 'n venstertjie ingehaat. Dit was 'n biker se bus gewees. So ja, hy werk nou lekker vir nou en dan kamp. Maar ja, as ek eendag 'n nuwe bus koop, dan sal dit 'n groter een wees, met die V6 sekerlik maar. En met die high roof, en dan gaan ek definitief hier 'n sitplek in sit. En dan gaan die twee mense agter die sitplekke kan slaap. Dit lyk net lekkerder as jy inklim in 'n bus en jy val nie uit uit die bed uit by mense nie. Want die meeste van die tyd slaap ons maar op die bus. Maar op hierdie stadium is dit vir my ekonomies. So dan sal hierdie bus dan die tweede voertuig wees op standby. En dit is belangrik om dit in gedagte te hou. Ons het nie 'n standby voertuig nie en daar is niks in hierdie mark wat al die goedes kan dra nie. Ons trailer, jy kry groot genoeg trailer. Maar dan moet jy 'n fris voertuig hê, so dink altyd daaraan om nog 'n voertuig te hê om vir standby, jy weet, jou engine kan breek, jou kar is in vir service of jou bus en dan het jy nie 'n tweede voertuig nie, so iemand op standby, baie belangrik, solank jy net nie 'n Ford ry nie. Is net 'n joke. Nee, kyk hierdie Fords vandag. Yes. Julle like sukkel, julle like sukkel. Koop vir jou regte kar, dis 'n Toyota. Dis hoekom ons by die gigs aankom. Kyk aan, dis Lexus, Toyota. Ja man. Ja, hy het original management in, so die hele hart is Toyota hier, maar die badge is nie. Bietjie 'n kontras, nee. Nee, die ding laat waai, kyk, hy doen 170 cruise speed. Ek like nie so vinnig te ry nie, maar die ding, hy loop. 6-spoed Triptonic. Dis wat jy wil hê, Jy soek gerief man, ons meng bietjie ons werk en plesier. Jappa. As ek het al die speakers uitgelaai, dis hoe dit lyk. Die hele onderkant is oop. Die bokant is nou net die dromme. Die ligte wat deurkom, die stands, 2 kick pedals en dan die djembe. Die bakjak gebou, check hom. En dit is lekker diep, so jy kan nie al bykom en jy hakkie die goeters, dan kry jy hom uit. Ok, wat se karre het ek die meeste gebreek? Wat nie bedoel is? Vir 'n musikant. Volkswagen. Ok, van die oues, van die 1800, 900, 2 liter, 2.1, 2.3, 2.5, 2.6, die nuwe 2 liter TDI, die Caddy, die Kombi, is 'n pot kak. Bly weg van 'n Volkswagen. Bly weg van oor die algemene Duitse engine, dit het plastiese waterpomp, plastiese intake manifold vir al die laaste 5 jaar. Dit is baie moeilik vandag om 'n betroubare kar te koop. Ek het Fords gebreek. Ek het nie baie van hulle gery, maar bakkies, die 2.5, die goed haal nie 250.000 kilos, veral as hulle oor 5 jaar oud raak en vandag is goed te veel computers in, jy kan jy lig globe change nie, dan moet jy die computer reset en ek ken 'n hele paar ouens wat die Ford bussies ry. Ek ken persoonlik 5 ouens wat soveel probleme het met die Ford bussie. Veral as jy begin probleme kry met die engine begin oordoen, die computer praat nie met die nuwe injectors nie en selfs Ford kry hom nie reg nie, dan jy weet,
dit is 'n probleem. Ja, dis basically, Mercedes kan ek jou sê, het ek jou klaar gesê, die kleinste engines, bly weg van die klein engine, kies af, die V6 is gewoonlik die goeters wat hou, maar oor die algemeen met Volkswagen ook, as jy gaan na 'n V6 engine, die probleem is oor algemeen is, die engines raak te klein en die turbos te groot, so, as jy 'n karretjie wil hê, 'n people carrier en jy ry hier rond, is dit seker fine, maar ek weet van baie mense, veral Volkswagens, wat se turbos gaan, op 40, op 80, op 120.000, op 200.000. Ek wil nie 'n turbo, as jy wil gaan reisies ry, kry vir 'n turbo. As jy 'n klein karretjie, jy kyk mooi na hom, jy cold start en ref hom nie, jy word hom warm word, jy service hom notoriously elke 10.000 km. Daar's soveel goeders, jy gooi die regte diesel in, nie flipping hierdie cheap diesel of parafin of water in nie, dan breek dit die engine, breek die injectors. Elke keer is 'n turbo 10, 20, 30.000 rand. As jy het, gaan 10, 20, 30.000 rand. As ek 'n engine vervang, kos dit my 30, 40.000 rand. Want ek 'n engine radkas alles. En dit is maar net my siening. Dit hoef nie jou siening te wees nie, as jy 'n splinternuwe ding koop en hulle gee net vir jou 3 jaar 100.000 km waarborg, dan sê dit vir jou klaar, wat koop jy? Iemand wat 'n 7 jaar, 5 jaar, 200.000 km waarborg vir jou gee, wow, ja, dan kan jy mos nou weet, hierdie ou gaan geld begin verloor as die goed nie hou nie, maar, ouens, nee, daar's karre wat jy van wegbly. Nog karre wat jy kan koop is Suzuki, want is basically van hulle is eintlik maar Toyotas en Honda en reg deur die bank sal ek sê bly weg van 'n turbo af. Ja, die goed's baie lig op diesel. Hulle fok off vir 'n rede en dis waar jy gaan betaal. Dis kom my Isuzu stadiger is. Hy hou langer. Nou reg oom jy ontmoet, ry 'n 20 jaar ou Isuzu met 1 miljoen kilos op. Al wat hy het niks vervang nie, net olie. Net olie. Dink gou daaraan. Vandag se karre hou 100, 200.000 kilos vir iemand wat baie ry en veral vir ons as musikante. Ons soek nie 'n ding wat breek en jou lewe ruïneer. As jy kar vir 'n rukkie wil ry vir die mooiheid, ja, doen dit. Koop jou 'n ding wat nie 'n naam het nie. En ek wil nie name drop regtig op fabrikate nie, want daar is sekere fabrikate wat goed is in Ford, soos die V8 engine is 'n baie goeie engine. Heel laastens wil ek graag ingooi, ek badmouth in 'n manier, seker Ford is 'n baie goeie produk. Almal sou dit nie gekoop as dit so bad was nie. En dan wil ek bysê, Toyota is nie so groot as wat julle dink nie. Ek het heel wat vriende, in die naweek weer 'n musikant, waar die 3 liter diesel die 'n gat in die piston gebrand het. Die 2.8 'n gat in die piston gebrand het. Ek het ouens wat cruisers ry, die V8 cruisers, hy ry onder 20.000 kilos op, en dan breek die turbos. Ouens, yster bly yster, en ek het probleem met die vuil diesel in ons land, en dit is gewoonlik die probleem met 'n dieselvoertuig, die duur injectors, al daai goedjies. So, ek is 'n petrolkop en ek hou van petrol, want petrol brand nie sommer gehad in die pistons nie. So as jy gaan petrol in 'n engine, baie van hierdie ouens wat Toyotas nie gehou het nie, het die goed probeer vinniger maak en ligter op diesel, maar baie van hulle het op standaard management nie 200.000 kilos gehaal nie. So ja, ek dink dit is baie belangrik om te kyk waar jy diesel in gooi. Kyk mooi in 'n voertuig, ry hom mooi. En moenie luister vir die fabrikaat se service intervals nie. Doen dit op 10.000 kilos en jy gaan baie lekker lank ry. Maar obviously, kan ek vir jou sê, Isuzu, as hulle net bussies kon maak, daai engines hulle hou, want hulle is stadiger, dis as nou nog die ou 2.8, jy daai goed 1 miljoen kilos gedoen, dink gou, 1 miljoen, van die goed haal nie 100 of 200.000 kilos nie, dan breek jy goed. Dit ruïneer families, dit ruïneer musikante. So dis hoekom ek gaan vir petrol, dis die minste wat verkeerd gaan, sonder 'n turbo, normally aspirated, swaarder op petrol, maar jy weet jy kom daar uit. Ja, die video raak heeltemal te lank. Want ek kan aanhou praat oor karre en hoeveel geld dit jou gaan kos. Ek het nie eens gepraat oor wheel bearings nie, maar
Ek weet ook van jou kleiner voertuie soos die Ford busse se wheel bearings hou ook die 200,000 kilos, maar obviously oorlaai die mense die goeders en ry baie vinnig en so as jy logieslik gaan dink aan die 4.3 liter V8 engine wat ek het, skop dieselfde krag uit as 'n 2.2 liter diesel engine met 'n turbo op. Nou logieslik 4 pistons, 8 pistons. Daar's baie meer wrywing, daar's baie meer hitte wat die engine nie so lank laat hou nie. So ja, en dit maak nie saak eintlik wat 'n fabrikaat jy na kyk nie. Dit is die governments wat hierdie goed probeer regulate en kamstag voertuie se emissions wil laat minder maak en eintlik create almal net waste, want 'n kar of 'n voertuig raak 'n consumable, en wat hulle wil graag hê jy op die eind nie van die dag nie gaan meer besit nie. Jy gaan die voertuig basically lease en as hy seker hoeveelheid kilos gery het, is hy op. Maar ja, ons bly gelukkig in Afrika, so ek kan wegkom met 'n V8 engine of 'n V6. So al wat ek wil sê is check maar mooi op YouTube, Google wat 'n voertuig jy gaan koop en praat met mechanics, praat met vriende om seker te maak die voertuig wat jy koop is reg. En dan ja, gaan kyk die kanaal wat ek Plotrots gaan ek begin en dan gaan ons net oor karre praat en engines, net om almal se opinie te hoor. Die Chinese mark is besig om oor te neem met karre met baie goeie waarborg, baie kilos, baie jare se ondersteuning. So daar gaan 'n groot shift kom. Gaan kyk maar op YouTube die karre wat in die moeilikheid is, groot fabrikate, en dit is hoofsaaklik maar Duitse voertuie wat in die moeilikheid is, selfs Nissan, en dan al die kleiner Stellantis, gaan kyk na hulle voertuie wat hulle maak wat binne die volgende 2-3 jaar nie meer op die mark gaan wees nie. So jy dink jy koop 'n bargain nou en jy koop 'n ding goedkoop, maar gaan hy vir jou lank kan hou. Maar ja, ons probeer uithou in Suid-Afrika en ja, check jou weer.